Baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studeer Gods woord uit doen. Dit is weer eens vir ons 'n voorreg om u te nooi om die Bybel saam met ons oop te blaai en uit Gods woord uit te studeer. Vandag gaan ons voort, dit is deel 2 van waar ons laas week geëindig het, oor die verhaal van Josef. En in vandagse studie gaan ons 'n bietjie kyk die gemoedsrus wat ons moet kry na al die elende wat Josef moes deurgegaan het. Ons gaan kyk na die verhoudings wat weer herstel moet word tussen hom en sy broers, tussen hom en sy vader, en dan die verhoudingsgeneesing wat moet plaasvind in hierdie hele proses. En dan gaan ons dit toepas op ons eie lewens. Vandag weer eens in die ateljee saam met my is leraar Peer Neelf, die Cordonia streek distriks leraar en ook die spreker direkteur vir Infra Media Ministries. Ons gaan u tog vra om aan te teken by ons blad, die notifikasies aan te sit, like ons programme en share dit asseblief met u vriende. Peer, baie welkom, dis weer goed om jou hier te hê, is weer goed om saam in die ateljee te wees, ja. Waar ons weer 'n bietjie studie uit Gods woord uit kan doen, en ek onthou ons het, met ons vorige episode het ons begin met Josef, ja. Die familieverhoudinge van hom, ja. Die striwelinge binnen in die familieverhoudinge, ja. Waar dit op neerkom, en in vandag se program wil ons 'n bietjie net aangaan, en net ja. Die story, die verhaal of die geskiedenis van Josef net voltooi tot aan die einde, dat ons kan sien hoe kan daar herstel plaasvind. Maar voor ons begin, gaan ons vir die vraag dat die hoofde saam met ons buig. Vader in die hemel, ons sê vir die baie dankie dat ons weer eens vandag in die teenwoordigheid kan wees. Wil u so saam met ons wees, wil u ons lei deur die Heilige Gees, sodat alles wat gesê en gedoen mag word, dat u naam verheerlik mag word, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Wel, ons het gesien, Josef. Ja. Hy was sy pa se gunsteling, sy pa het hom spesiaal behandel, hy het selfs vir hom 'n ander kleed gemaak. 'N Ander kleed, ja. Wat hom laat uitstaan het van die ander af, ja. Terwyl die ander broers in die veld moes was, moes hy hier by pa wees. Ja. Ja. Dan het die mannetjie nog sulke snaakse vermetele, drome, as ek het so kan gehad, drome gehad, ja. En sy broers het vir hom kwaad geraak, ja. En een dag het sy pa hom gestuur na die veld toe, ja. Ja. En gesê, gaan kyk 'n bietjie hoe gaan dit daar, ja. Terwyl hy op pad was, toe sien sy broers, hier kom die ou dromer aan, ja, ja, ja. En hulle maak 'n plan, hulle wil hom eintlik doodmaak, ons sien die hele verhaal wat daar gebeur, hulle skeer sy klere van sy lyf af, druk het in die bloed, stuur vir, ja. Sy pa, en in die tussentyd wou hulle hom doodmaak, het hom, ja. In die put gegooi, maar hy is te verkoop aan die Ismaelite. Ja, ja. En hy het nou daar aangekom in Egipte, hy het hom begin opwerk, ja. In Potifar se huis, tot het in beheer was van Potifar se huis, die vrou kom, sy wil hom verlei, moeilikheid, onder, in die tronk in. So met ander woorde, hier kom kyk ons, en ons sien nou, hy is nou weer in die tronk gewees, ja. Nou is hy weer opgewerk in die tronk, ja. Ons sien hy die drome gehad daar van die bakker en die skinker, ja. Die manne het hom nie onthou nie, ja. En hier is waar ons verhaal begin optel, en dis waar ek wil hê wat jy bietjie vir ons moet inkom en sê, dit was nou die verlede gewees, nou tel ons die verhaal van hier af op, onthou nou is die man se hele geskiedenis, ja. En hy het nou laste wat hy saam met hom dra, en gemoedstoestande wat, ja, hy saam, ja. Met hom dra, maar hier is hy, en die manne wat hy voor drome gegee, die bakker en die skinker, die een van hulle onthou, en hy vertel vir Farao, maar jy het 'n droom wat hierdie manne, ja. Nie kan uitlê nie, en daar is 'n man in die gevangenis, ja. En ek dink hierdie gedeeltetjie is my baie baie mooi op einde van die dag, want dit wys jy die
jy voel dalk vergete, maar die Here vergeet nooit nie, die tyd moet net reg wees. So ons weet dat Josef het hom gesê, Josef het die drome vir die bakker en die skinker uitgelê. Ons weet dat al twee drome het waar geword. Ek dink die een was nie baie gelukkig daarmee nie. Maar toe het Farao 'n droom gehad en hy het al die wyse manne gekry om vir hom hierdie droom uit te lê en hy was ontstel, die Bybel sê die drome het hom ontstel. Ons weet is die drome van die koeie, die sewe maar koeie en die sewe vet koeie. Nou, hierdie droom wat Farao gehad het, moes, het hom ontstel en hy wil het uitlees, sy wyse manne kon dit nie doen nie, en dit is toe die skinker onthou, maar hoorie, iemand het in die tronk my droom, en hy het toe dit vir die Farao gesê, en Farao het toe gesê, dat hy gaan haal word, en Farao vertel toe vir Josef die droom, en ek hier, en ons weet wat die uiteinde van daardie was, die Farao het toe hom half aangestel op die einde van die dag, as ek nou 'n bietjie vorentoe moet skiep. Ja, maar hier, terwyl jy nou daar by die aanstel aankom, die eerste uitdaging vir my is, hier kom die koning, daar is 'n nie Egiptiese ou, nie wat Egiptiese in die tronk is, wat hy roep om raad te kom kry. Dis klare vraagteken vir my. Die tweede een is, nadat hy die raad gegee het, wat maak Farao met hom? Hy stel hom aan. Ja. As tweede in beheer, net hy is Farao. Ja. Net hy is Farao is hoër as hy in die land. Nou, kom ons steek vinnig vas daarby. Maak dit sin? Nee, dit maak nie sin nie en ek dink dit is hoekom die Here dalk toegelaat het dat hy in Potifar se huis as tweede in bevel moes gewees het, dat hy soof die idee moes gekry het, die leierskap eienskappe dalk moes geleer het vir dit wat in die toekoms kom en alles wat met hom gebeur het kan ons sien was tot voorbereiding van dit wat hy gaan ervaar of dit wat hy gaan doen. Omdat dit was nie net vir Egypte voordeel nie, op die einde van die dag was dit vir die Israelitiese nasie hulle redding gewees. En hy stel hom aan toe as tweede in beheer en ek kan amper net sê, dit is amper net een ding, dis net die Here se hand wat dit kan doen. In menslike gesproke is dit onmoontlik. Onmoontlik. Die ander ding wat ek daar uit wil bring is, weer eens, hier sien ons dat somtyds dink ons, elke ding wat ons in die lewe ervaar, is dalk net moeilikhede. Ja. Maar as ons na Josef se lewe kyk, dan sal ons sien, dit was vir hom om voor te berei, vir om die harde werk te doen gedurende die sewe goeie jare. Ja. Terwyl die sewe swak jare van hongersnood, moes hy dit kon bestuur het. Met ander woorde, letterlik, was sy hele lewe voor die tyd, was dit 'n voorbereiding, vir 14 jaar. Ja. Om die werk vir 14 jaar te kon doen. Ja. En dan nie net die Egiptenaar nie, maar sy eie nasie, maar ook eintlik die wêreld. Die wêreld van hongersnood te kan red. En so, ek wil net sê, dit is waar daai droom in kom, ek praat die sewe koeie, net dit pertinent sê, dit is die sewe maar jare en die sewe goeie jare en dan die sewe maar jare wat gaan volg, die droogte wat gaan kom. En hy het toe 'n slim plan gehad en hy het in hierdie 7 jaar voorbereiding gedoen vir die 7 jaar van hongersnood wat gaan kom. Hy het store gebou, die kos daar gestoor en gereed gemaak vir die 7 moeilike jare wat gaan kom. Nou ek weet nog nie of mens 100% reg kon gewees het vir die 7 jaar van hongersnood nie, maar die Here het hom gelei op die einde van die dag en dis waar sy wysheid vandaan gekom het. En ek dink dis hoekom dit so mooi was dat ek gesien het dit wat hy moes deurmaak. Die Here wou hom dalk geleer het om sekere eienskappe te kon gehad het. Die Here wou dalk hom gebruik het en gesien het, hoorie, as jy val, dan gaan ek jou weer optel. Jy moet my net vertrou. En dis vir my so mooi dat hy deur alles het hy nog steeds volkome op die Here vertrou. Maak nie saak wat teespoed gekom het nie. Het hy daar op die Here vertrou. Nou, dis dalk 'n groot les vir ons vandag. Nou, ek wil nou vinnig uitkom
en vers 42 en 43 van Genesis 41. Is nogal een interessante stukje, as vinnig daarna kan kyk. Dit sê daar, en toe trek Farao sy seelring van sy hand af, en sit het in die hand van Josef. En hy het om fijn linnenkleren laat aantrek, en die goue ketting om sy hals gehang, en om laat ry op sy tweede rytuig. En hy het voor hom uitgeroep, pas op, so het hy hom dan oor die hele Egypte land aangestel. Even skielik. Ja. Hierdie was in 'n kwestie van oomblikke, ja. Kom ons sê 24 uur. Ja, ja. Uit die gevangenis tot die tweede in bevel. En ek dink dit is iets waarna ons moet kyk. Dit kan baie keer wees dat wanneer ons so, ek wil amper sê opgehef word, ja, dat ons heeltemal kan ek sê ons koppies kan uittap, ja, en ons begin grootkop kry. Ja, ja. Maar ons sien hier dat dit het nie met Josef gebeur. Ja, glad nie. Want hy het al van tevore is hy hooggeag, ja, afgebreek. Afgebreek. Hooggeag, afgebreek. So ja, hy weet nou al hoe om hierdie op en af, ja, in die lewe te kan hanteer. Ja. En hy het begin voorberei en alles het goed gebeur, maar jy weet, partykeer dink jy ou, dinge gaan goed. Ja. En jy dink jou verlede het jou heeltemal gelos. Ja. En dan die volgende oomblik, dan, ek weet nie wat al met jou ook gebeur nie, iemand wat jy dalk nie goed mee oor die weg gekom het, iemand wat jy gedink het wat al weg was, en dan volgende oomblik, ja, loop jy in daardie persoon vas. En ek dink nie, hy het ooit gedink dit sou gebeur nie. Onthou, hy is nou deur alles, dis nou al 'n paar jaar wat verby is, ons weet tenminste, dis die 7 jaar van, waar hulle bereg moes gemaak het vir die 7 jaar van droogte. So dis nou al 'n paar jaar dat hy van sy huis al weg was. Ja, kyk, onthou, hy was nou tenminste nog 3 jaar, ja, in die tronk ook gewees. Maklik. En het nog vir Farao gewerk en hy was weggevoer. So hierdie, ja, is 10 plus jaar. Wat hy van die huis al weg is. Wat hy van die huis al weg is. Langer as 10 jaar. Was sy broers, jy het hom al vergeet het selfs van hom op, ja, op die einde van die dag. En hy het al van sy broers ook. En hierso stap sy broers daar so in Egypte land in. Waar hy nou vir hulle, want hy was in beheer van die kos. Hy moes seker gemaak het die mense wie die kos moet kry en die kos moes uitdeel. En hulle het na hom toe gekom en gevra vir hulp, want die droogte was erg, hulle kos by die huis was op, en ons weet ook nie hoe ver in die droogte in dit kan wees nie, want jy kan nie vir my sê dat hulle was dadelijk die eerste dag die droogte kom in moeilikheid nie, so dit was ook nou al 'n tydjie, dit moes ook weer 'n jaar of wat tenminste in die droogte ingewees het, ja. So en partykeer dan sien ons ook soos hier, ons dink ons is reg, ons is weg van mense af, ons het 'n nuwe begin gemaak, en dan ewe skielik kom jou verlede terug na jou toe. En noodgedwong om te sê, dan kom die negatiewe gevoelens Weer terug. Ja. En Josef het hier dieselfde paadjie gevolg, ja, as wat ons volg. So, as ons dan nou kyk, wat is jou gedagtes oor Josef se interaksie met sy broers, toe hy die eerste keer sien? Ek dink ons kan dit daar in 42 vers 7 tot 20, ons gaan nie al die verse lees nie, julle kan dit by die huis lees, ja, as julle wil, maar wat was sy interaksie daar met hulle? Sy broers het hom nie herken nie, hy het gesien sy broers herken hom glad nie, hulle het nie geweet dat dit Josef is. Is dit snaaks? Wel, ek dink hier was snaaks nie, want hy was nou, hy Farao se klere aangehad, fyn linne kleren, hy het soos die Egiptenaar gelyk. En hy was nou al baie lank van die huis af weg, en ek moes sê, hy het 'n bietjie groot geword. Hy het groot geword, want hy was nog 'n jong man toe by hy verkoop was, maar ook, die broers het nooit gedink, hy is al tweede bevel van die Egypte wees. Hy is 'n slaafverkoop man, hy is 10 jaar lank al dood. Nou is hy tweede bevel van Egypte, so ek dink nie, hulle het ooit verwag, dat dit Josef is, wat daar so op die troon gesit het nie. Ja, en dit sê hier vir ons, hy het hulle herken, hulle het hom nie herken nie, maar dit sê dan dat, toe hy hulle sien, toe dink hy aan die drome in vers 9, wat hy aangaande hulle gedroom het, en hy sê vir hulle, julle is spioene. Spioene. Julle het gekom om te kyk waar die land oop is. Nou, ek dink nie hy het dit
gedink nie. Ja, ja. Maar hy het dit gesê. En ek dink is dit ook 'n toets vir hulle gewees. Wat jy, ons het nou gesien hier, kom Josef, ja. Spioene, hy beskuldig hulle daarvan. Ja. En hy wil hulle seker 'n bietjie toets. Ja. En ons sien op die einde van die dag, wanneer ons verder kyk na hoofstuk 42, ja. Dan sien ons daar, hy sê vir hulle nie, as julle dan nou sê, as julle is wie julle sê julle is, ja. Gaan haal dan die ander broer van julle. Ja, ja. En ons sien hier, hier is waar die spreekwoordelike, is het nou die popo? Die fan slaan, as ek het nou so kan stel, ek het nou gedink in die Afrikaans, maar kom nie daarop uit nie. Hy sê dan vers 20, kom eens lees het gauw, en bring julle jongste broer na my toe, dan sal julle woorde waar gemaak word, ja. En julle sal nie sterwe nie. En hulle het so gedoen, toe sê hulle vir mekaar, voor waar ons boet nou vanwe ons broer. Nou kom het terug na hulle toe, omdat ons die benauwdheid van sy siel gesien het, toe hy ons gesmeek het, en ons nie geluister het nie, daarom kom hier die benauwdheid nou, oor ons. Want ek denk as jy nou, jy staan nou, as jy hulle, jyself in hulle skoene moet sit, dit is letterlik om voor die president of die tweede in bevel van die land te gaan staan. En die president sê vir jou, jy is een spioen. Ek kan nou ook al die angst in my hart voel. En al die bewyse is so teen jou. Ja, en nou moet, nou sê hy, okay, gaan haal jou jongste boot, nou moet jy onthou, Josef is weg, so ek dink sy pa se liefde, hoekom het die jongste ook nie saamgegaan nie, want sy pa was daar ook bekommerd gewees, oor hom, en ons kan dit sien in die Bybel, en nou het hy die geliefde geword, as ek het so kan sê, en ons kan sien die broers is nou baie angstig, want hulle moet hierdie ding nou regstel, anders is hulle moontlik in die moeilikheid. En ons sien Josef hou nou sy as ek het nou kan stel, sy paus baie paus, mooi, ja. Hy hou hom baie mooi daar, hulle gesels, onthou, hulle praat nou hier, hy sê vir hulle, gaan haal julle broer, ja. Hulle begin met mekaar te redeneer, gaan ons hom haal, gaan ons hom nie haal nie, maar hulle bespreek oor dit wat jare terug gebeur het met hulle broer, ja. En hulle besef nie, Josef verstaan elke woord wat hulle sê nie, ja. Maar hy gee nie die game weg, ja, ja. Kyk wat was sy reaksie, in vers 24. Toe draai hy hom van hulle af weg en ween. Daarna het hy na hulle teruggegaan en met hulle gespreek en hy het Simeon onder hulle uitgeneem en hom voor hulle oë gebind. So. Met ander woorde, hy het jammer vir hulle gehad. Hy het jammer gevoel, ja. Maar hy wou seker wees dat hulle nie nonsens praat nie. Ja. Dan word daar kom 'n tyd in ons lewe wanneer ons verlede, ja. Iets wat met ons gebeur het, ja. Die rusteloosheid wat ons het, en daai familiestrewelinge wat elkeen en elkeen van, ja. Ons familie is, wat ons 10-10-1 promptyd sal, ja. In die gesig, ja. Moet staar en dit sal moet hanteer. En dit hang af van hoe God ons gelei het. Ja. Wat is ons vertroue op God, oor hoe ons daardie konfrontasie gaan hanteer. Ja. Want Josef het hier toetse vir hulle gestel. Ja. Maar ons kan ook sien, hy was eintlik genadig, baie genadig. Hy kon hulle allemaal dadelijk na dood gemaak, het hy die mag gehad. En hy kon hulle, of hulle kon hulle weggejaag het. En hy het soos hy gesê het, hy het nie kwaad teenoor hulle gereageer nie, maar hy moes seker maak dat dalk die harte verander is, of dat hulle les geleer uit die situasie van wat hulle gedoen het. Ja. Nou kom ons nou daarvoor aan, en nou gaan hy nog een verder, jy weet, hy het die een broer gebind, en nou sit hy al hulle geld terug in hulle sakke, ja. En wat gebeur toe? Hy is besig om hulle mooi te toets. Hy toets hulle deeglik. Nou wonder ek of hy dalk 'n sin van humor gehad het, of dat hy hulle maak stres het. Ek wonder partykeer oor dit. Maar ja. En, maar hulle gaan terug met al die geld in hulle sakke. Alles. Hulle gaan terug. Nou moet hulle hierdie snaakse gebeurtenis met hulle vader deel. Met hulle vader deel. En nou moet hulle hom ook en ook verduidelik hoekom een broer nie daar is nie. En dit is hoekom hulle nou
Die ander broer. Moet saamvat. Moet saamvat. Ja. Nou, ek wonder hoe, die pa, denk ek nou nie, het hierdie dag nie so goed gevat nie. Want hy het nou klaar een seun verloor. Een verloor, ja. Een seun is nou daar, en nou moet ons die jongste seun, die seun ook wie hy nou lief is, omdat dit weer eens is sy jongste, moet nou weer terug gaan Egypte toe. En dis is een reis ook gewees, en ek denk nie... Dit is ook een les vir ons daarin, dat ons dink altyd aan die verlede, en ons dink die antwoorde kan nie verander, ja. As ons kyk na die verlede nie. Ja. En daarom is Jakob ook hier bang, dat die selle gaan gebeur met hierdie seun van hom, as wat met die vorige ene gebeur, toe hy weggestuur is. So ek neem aan, hy het vir Benjamin hier by hom by die huis gehou, en hom nêrens laat heel gaan nie. Maar kom ons kyk, ek wil nou hier ons moet vinnig kyk na Matteus. Okay. Matteus hoofstuk 5, en ek wil nou amper sê, ek kry nie die regte vers nie, maar ek sal nie die regte vers kies, ek in Markus rondblaai nie. So, sê jy daar by die huis is, Matteus hoofstuk 5, kom ons kyk net een bykie sy reaksie daar, vers 43 en 45, en jy kan het ons lees, Peer. 43 tot 45. Julle het gehoor dat gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders van julle Vader in die hemel kan wees. Hy laat immers sy son opkom oor die slegte en die goeie mense, en hy laat dit reën oor die wetgehoorsames en die wetbrekers. Ander woorde, wat sê dit vir ons hier? Want ons lees vinnig nou in die Nuwe Testament, en sien ons, okay, maar dit is wat ons moet doen. Ja. Ons moet selfs die wat ons te nagekom het, ja, moet ons vergewe om vorentoe te kan gaan. Ja. En ek denk dit is waar hierdie verhaal inkom, en ons kan kyk, die nou, as ons teruggaan na Genesis 42 toe, dat dit het baie smeking gekos, van die broers om eintlik hom weer te kan, om sy pa te laat ooreed om hom terug te stuur. Want as ons nou hier kyk, dan daar is baie vergewe moet wat moet hier omgaan. Ja nee, kyk, dis... Dis Josef moet sy broers vergewe. Die broers moet dalk hulle self vergewe. Die pa moet vertroue hê, ek wil ook sê op 'n manier vergewe, want die jongste seun was nou doodgemaak, en vertrou dat dit nie weer gaan gebeur met die ander jongste seun nie. En ek kan sien, hulle sê hierso in 42 vers 37, Reuben sê toe vir sy vader, pa kan maar my twee seuns doodmaak as ek hom nie na pa toe terugbring nie. Laat hom in my sorg, en ek sal hom persoonlik na pa toe terugbring. So, die smeking wat Reuben, of die broers, maar Reuben het hier so gesmeek met sy vader het, om te sê, ek vertrou aan my, ek sal hom, jy kan my twee seuns doodmaak. Wat ek denk is nogal een groot stap, want dat hy daar vertroue van sy pa het, om worry, ek sal die seun weer terugbring. Ja, asof oupa nou sy eie twee kleinseuns gaan doodmaak, dit maak nie aldag lekker sin nie, maar hier sien ons, Josef het gekom, hy sy broers op die proef gestel, ja. Dit was om vir homself ook sekerheid te kry, en dit is ook een les vir ons, ja. Wanneer iets in die verlede in ons families gebeur het, ja, of met verhoudinge teenoor ander mense gebeur het, ja, ons moet vergewensgesind teenoor hulle wees, maar het wys ook hier dat ons moet seker maak dat mense se lewens het dalk verander wanneer hulle sê dit het verander, ja, sodat jy nie weer in dieselfde slaguister trap ja, as wat dit, ja, van tevore was nie. En ons kan nou na gaan kyk, jy weet, hulle het nou weer uiteindelik, het Jakob gesê, maar stuur die kinders, ja, nou maar, toe hulle nou uiteindelik het hulle kos nou opraak, stuur nou maar nou vir Benjamin saam, baie te stribbelrig, maar stuur hom maar saam. Onthou, terwyl die ander seun is, die ander seun is nog daar aan in Egypte. Ja, hy is nog in die tronk. Hy is in die tronk. So, stuur hierdie ene man nou saam, maar die ander net kan kom, jy weet, so,
Het is alles beproevingen wat hulle moet deurgaan. En hier kom ons, en toe hulle uiteindelik in Egypte land aankom, en Josef sien dis sy broer, toe laat hy hulle eet, en hulle is nou nie leenaars nie, maar hy trek die ene voor. Ja. En ek dink, hy het dit nie net gedoen uit liefde uit nie. Nee. Vir sy broer, uit dankbaarheid nie. Hy het dit gedoen om te kyk wat was die reaksie van sy broers, want hy het hom so voorgedrek, soos wat sy eie pa hom voorgedrek het teenoor sy broers, en hy wou gekyk het of sy broers 'n verandering ondergaan het. Ja. So Peer, hier sien ons, dis 'n baie interessante verhaal wat afspeel, en ons moet dit nie net as 'n verhaal lees elke keer nie, ons moet dit toepas, want hier kan ons sien, weer eens ons oorhoofse thema is rus in Christus. Rus in Christus. En indien Josef nie rus in Christus gehad het nie, dan sou hy baie anders te opgetree het. Ja, ons kan van sy motive en sekere dingetjies wat hy gedoen het, kan ons dalk in bevraagteken, maar hy het dit gedoen om bevestiging te kry van hoe hulle karakters verander het deur die jare, en of hulle karakters verander het. En of hulle iets dalk geleer het uit die situasie. Ja. So hy het hulle nou teruggestuur, hulle het weer gegaan, nou sien ons, nou moet hulle weer teruggaan. Jakob het uiteindelik gesê, laat as Josef, ach Benjamin, maar saam gaan. Ja. Hy het hom gesien, hy het hom voorgetrek, soos ons net nou gesê het. Toe hulle nou weer weggaan. Want hulle het nie nou net weggegaan met Leander nie, ons weet dat hulle weer kos gekoop, kos gekry, Josef het hulle gegee en gesê hulle moet teruggaan, maar Josef het ook gesê dat die broer moet achterbly, Benjamin is reg, moet achterbly, en nou weet ons wat het Reuben beloof, want sy pa sou hierdie ding as 'n absolute ramp aanskou as Benjamin nie teruggaan nie. Maar Josef het ook met 'n plan gewerk, en hy sit toe silverstukke en silverbeker wat hy gehad het, sy persoonlike bekers en silverstukke, sit hy toe in Benjamin se sak. En hy laat hulle gaan. Want toe stuur hy die verkeerspolisie om hulle te gaan aftrek. Om hulle te gaan stop, om hulle te deursoek, om te kyk waar is, en nou word hierdie stukke nou gekry in sy sak. Half om hom te laat moet terugbly, dat hy nie terug gaan. Ja, want dit is nou vlees van sy vlees. Ja, so sy broer, en op 'n manier ook, ek dink om sy broer sy les te leer, want nou moet hulle terug gaan met hierdie nuus weer na die pa toe. Ja, en hulle gaan nou daai nuus vir die pa moet bring, maar hy is eintlik besig om hulle voor te bring, dalk ander nuus vir hulle pa te gaan vat. Ja. En ons kyk daar die benoudheid wat hulle het, ek dink angstigheid daar in vers 33. Hy gaan hier bly. Hy sê daar, vers 32, kom ons lees van vers 32 van hoofstuk 44 af, het sê, want die dienaar het die seun deur borskap van my vader verkry, met ander woorde dis nou Reuben, nee, deurdat hy gesê het, as ek hom nie na u bring nie, sal ek lewenslang teenoor my vader skuldig staan. Ja. Laat die dienaar dan nou toch in die plek van die seun my heer se slaaf bly, en laat die seun saam met sy broers optrek. Sit, laat hy gaan, ek sal bly in sy plek. Hier kry ons ook 'n antitype van Christus. Van Christus, ja. Wat sê, ek sal in sy plek bly. Hy is nou die skuldige ene. Ja. Ek sal in sy plek bly, ek sal my lewe opgee in sy plek. In sy plek. En hier beteken dit nie dat ons moet vergewe. Partykeer moet ons vir 'n familielid of vir iemand wat teenoor ons staan, moet ons instaan. Ja. Hulle is dalk in omstandighede buiten hulle beheer. Buiten hulle beheer, ja. En dalk moet ons vir hulle instaan om ander mense te kan help. Want nou het nie gegaan om hom in beter posisie te plaas nie. Ja. Dit was nou om vir Benjamin en sy pa in 'n beter posisie te plaas. Ja. Ja. Nou vers 34, want hoe kan ek na my vader optrek as die seun nie by my is nie? Ja. Mag ek maar net die ellende nie aansien wat my vader sal tref nie? So hier sien ons dit, ons kan sien daar is nou 'n regte hartsverandering in al hierdie broers. Want ek dink selfs toe Josef nou moes hoor dat hierdie beloftes aan die pa gemaak,
wat Ruben gemaakt heeft en dat Ruben bereid was om te blij in zijn plek. Ik denk dat was het ook voor mijn teken ook, dat hulle het iets uit die situatie ook geleerd. Ja. Uit dit wat gebeur het. Ja. En wil nie meer dieselfde foute maak nie. En dit wys ons ook een beetje terug, as ons dink aan die put, toe hulle hom verkoop het, Ruben wou hom uitgehaal het en teruggestuur het, hy wou hom nie laat doodmaak het nie, en toe sy broers anders opgetree. So ons kan sien, daar is toch iets goeds in Ruben gewees daar. Maar nou kom ons, en die volgende oomblik, nou kom Josef en hy maak hom aan sy broers bekend, ons kry dit in hoofstuk 45, so ek weet nie of ons daar eerste drie versies daar wil saamlees nie. Ek dink is eintlik mooi, want het sê Josef kon hom nie langer bedwing voor almal wat langs hom staan nie, so hy kon nie langer dit vat met almal wat al, daar het niemand anders by hom gestaan toe Josef hom aan sy broers bekend maak nie, so hy het gewag en allemaal eigenlijk wat rondom hom weggestuur, wat deel was van die Egyptiese, en was net hy en sy broers alleen in die kamer. Hy het hard op begin huil, die Egyptenaar het dit gehoor, ja ook die huis van die farao het dit gehoor. Toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef, leef my pa nog. Sy broers kon hom nie antwoord nie, want hulle was buiten strijd voor, hulle het verbuisterd voor hom gestaan. Hulle was verbaas. Hulle het nie geweet wat om te sê nie. Maar onthou, ek dink ook nie ek sou geweet wat om te sê nie, want nou kom hy huilei, daar is klare skuldigbevinding van een van die broers. Nou kom onthul hy om onself en hulle sê, ek is Josef, julle broer. Die een wat julle verkoop het na Egypte land toe. Lewe my pa nog. Ek sou al gedink het, dit is nou die laaste paar minute wat ek gaan lewe. En ons sien daar oor hoe hy bedroef was, en hoe hy vir hulle nader gesê het, kom nader, en versoening in die familie plaasgevind. En ek dink daar die mooi, ek wonder wat het deur die broerse gedagtes op daar die oomblik gegaan. Hulle was vergewe, hulle het miskien gedink, Josef is weg of dood, en hulle nie geweet waar hy was nie, en ek dink daar die, hy lewe, en die nuus wat hulle nou na die pa toe gaan bring is, gaan uitstekende nuus wees, en ek dink daar die las wat hulle gedra het, op daar die oomblik was, die het hom al verlig gewees. Dis een sielevroeging, wat die een het van iets is aan my gedoen, en ek wil nie vergewe nie, is gewoonlik wat gebeur in ons families, en dan die andere ene wat met die sielevroeging moet sukkel van, ek het iets verkeerds gedoen, en ek kan dit nie reg maak nie. En hier kom al twee by mekaar uit, en daar is een vergifnis, en daar is een regmaak. Maar soveel keer, saam met vergifnis, en om dinge reg te maak, ontstaan daar nog een probleem. Want hierdie broers, moet nou terug gaan huis toe. En nou moet hulle gaan erken die waarheid vertel aan pa, wat hulle al jare lang, onthou nou is het al, dis 14 jaar wat die maar jare nie, al dat was, hy was nie tronk gewees, so is dicht by die 20 jaar seker nou al, nou moet hulle gaan erken, dit was alleen gewees. Ja, en wat hulle gedoen het. En wat hulle gedoen het. Wat ook half erger was as die leen wat hulle vertel het. Ja. Want hulle het die broer verkoop. Ja. So hier is dit, en met ander woorde, dit wys vir ons uit hierdie les het wat ons hier leer, dat daar kan genesing kom in families. Definitief. Nou sien hulle is daar vergewe en hulle het allemaal teruggetrek Egypte land toe, en die ontmoeting wat daar was, was goed, en hulle het as een goeie familie in een vreemde land gaan woon. Maar ek dink die lesse wat ons hieruit moet leer is dat hulle het hier by mekaar gekom, een familie wat man, een man, vier vrouwens, 12 verskillende kinders, daar was slavernij, daar was amper moord betrokke, daar was gruwelike leens wat vertel is, en al hierdie goed beteken nie dat die familie uit mekaar het gedrywe moes gewees het nie, en dit is vir my een baie goeie voorbeeld, dat daar, wanneer ons in Christus is,
is daar kans voor vergifnis en versoening. En daar is kans voor versoening. Ja. As ek die Here se voorbeeld volg. Correct. En ek wonder, is daar dalk 'n uitdaging wat jy het vir ons kykers? Want ons allemaal sit in een familie waar daar toch probleme is. Ja. Wees vir my die familie wat nie probleme het. Ja. En vooral in vandagse tyd, ek dink daar is soveel families wat gebroken huishoudings het, soveel families waar daar striweling en worsteling is, waar daar balk van die goeders wat ons hier gelees het in Jesus se lewe voor in dag kom. En ek dink op die einde van die dag moet ons dit nie sien as nummer 1, kinders moet dit nie gebruik om hulle terug te hou in die lewe nie. Want as hulle in die Here is, kan hulle dit besef behal, kyk Josef, al die besluite wat hy gemaak het. Josef het altyd suksesvol gelewe, uit die Here se wil gelewe. So ek dink jy ons kan dit gebruik as verskoning nie. Ek dink vir ouers is dit 'n hoop, want as ons in Christus bly, al lyk dit nou onmoontlik. Ons weet nie wat in die toekoms gaan gebeur nie. As ons in Christus bly, is daar die hoop dat ons daardie versoening kan ervaar, dat die familie weer herenig word. En ek dink in hierdie verhaal kan ons sien dat daar is, ons is nooit heeltemal hoop verlore nie, waar ons heeltemal wegsit nie. Ek dink Jakob, wat later nou Israel geword het, hy was miskien baie depressief en het nie geweet dat hierdie ding hierdie uiteinde gaan hê nie. Maar ek dink die Here op die einde van die dag het hierdie situasie gebruik om die volk te lei, hulle sterker te maak, en ek bedoel, dit was die begin van Israel. Ja, waar hulle daar in Egypte begin. Waar hulle daar in Egypte begin het. En ek dink die uitdaging wat ek aan kykers kan stel is, dat bly vashou in die Here. Moenie van hom af weggaan nie. Al lyk dinge onmoontlik, stort jou hart na hom toe uit en laat hy jou dra, want op die einde van die dag, as ons by hom bly en hy lei ons en ons besluite is volgens sy wil, dink ek is daar hoop. Ja. Daar is ek wil bysit en sê daar is hoop vir families vir vandag. Wat uit mekaar gedrywe uit, wat dalk nie meer met mekaar praat nie, wat nie met mekaar oor die weg kom nie, gewoonlik as gevolg van 'n nietigheid. Ja. En ons uitdaging aan die kykers is, gaan weer terug na die geskiedenis van Josef en kyk die vergewensgesindheid wat hy gehad het, die probleme en die uitdagings waarmee hy moes gepaard gaan. Maar omdat God die beheer van sy lewe was, het hy bo uitgekom. Sy lewe kon helemaal 'n ander wending geneem het. Hy kon 'n slaaf gebly het as hy sy rug op die Here gekeer het. Hy kon nie vergewe gewees het nie, hy kon 'n bitter man gesterf het. Maar hier kan ons sien, in hom, Josef het opgetree soos wat Christus opgetree het. En dit is wat elkeen van ons moet doen, soos ons moet optree. Ons moet soos Christus optree in ons verhoudings, sodat ons meer soos hy kan wees, sodat ons die stukkie aarde waarop ons leef, 'n bietjie meer hemel vir onsself en iemand anders kan maak. Ons kan net ook sien, ek wil net dit bylas voordat ons afsluit in gebed, dat iemand moes die eerste stap gemaak het. Iemand presies, en staaks genoeg nou, kom ons gaan uit, wie die eerste stap gemaak? Wel, ek dink die eerste stap, die broers het gekom, maar ek dink hulle het nie gekom om versoening te maak. Ek dink Josef, om hom aan hulle te verklaar, was daar die stap gewees. Josef kon sy identiteit geheim gehou het die hele tyd. Met ander woorde, kom ons bring dit net gou uit. Die een, wat daarna gekom is. Ja. Moet ook die eerste stap gehad. Het die eerste stap gevat, om reg te maak. Correct. Ek wil altyd sê, wie moet die eerste stap neem? By die huis. Die een wat reg is, of die een wat verkeerd is. Ek gaan dit nou so sê, en dit kom vir my baie goed in Engels deur, maar kom ek sê dit in Afrikaans. Die een wat meer volwasse in sy geestelike lewe is, neem die eerste stap. Correct. Of jy reg was, of verkeerd was. So, in Engels sê ons, the one who's most mature, take the first step for reconciliation. So, kom, laat ons volwasse wees, laat ons ons reconciliatie met ons familie, ons vriende,
ons kerkfamilie en vrienden maak, want dit is wat die Bijbel ons leer. Dier Heer, sal jy vir ons afsluit met een gebed. Kom ons sluit die woord. Dankie lieve Heer, dat ons weer eens die woord kon geopen het, en dankie vir die wonderlijke voorbeelde wat jy vir ons daaruit kon geleer het. Leer, dat daar nog steeds hoop is vir ons familie, is maak jy saak hoe gebroken ons familie mag lyk nie. Maar dat ons, as ons in jy is, en ons hoop in jy plaas, is daar hoop vir ons. Heer, ek bid vir elke een wat miskien die besluit wil moet maak, of hulle daar die versoening gaan kry, om die eerste stapie te neem. Heer, ek bid dat jy hulle sal lei. Heer, ek weet dat die duivel val ons families vandag aan, en dat jy die enigste hoop is vir dit, en ek bid dat jy daar die leiding sal gee in die harte wat versoening wil bring, maar Heer, dat ons dit nie sal doen soos ons wil nie, en dat ons miskien al die fout uit iemand anders ter sy leven sal uitwys nie, maar Heer, dat ons dit volgens jy sal doen. Heer, ons bid dat jy met ons sal wees, dat jy ons sal lei, en dat ons sukses sal behaal as ons naby in jy sal wees. Lei ons in elke besluit wat ons maak, dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen.